Dag sê mense, André hier van Pretoria Arms. Vandag praat ons oor Norma Oryx. Ons gaan vandag 306 kaliber toets. Kyk, vandag se oefening gaan ons gelatine blokke skiet met die 306 op 100 meter om te kyk wat is die wondkanaal, hoe diep gaan hy penetreer en die wigretensie wat hy ons gaan teruggee. Kom ons gaan skiet. Let daarop hoe die gelatine blok spring en heeltemal ondersteboe draai soos die energie deur die gelatine beweeg. Ja, wat 'n belewenis. Kom ons kyk hoe lyk die wondkanaal. Soos julle kan sien, het die 306 180 grain Oryx net oor die 72 cm gepenetreer. Dit is uitstekend. Okay, 176.5 grain met 98% gewig retensie. Kijk hoe mooi het hy gemas doen. Die Norma 306 Oryx het ons na 'n teiken geskiet op 100 meter. Die twee skote sny mekaar. Hey, Norma het uitstekende kwaliteit ammunisie. Vir meerdere inligting oor Norma ammunisie skakel ons gerus hier by Pretoria Arms. Happy hunting!